Ons gaan aan vanoggend met ons reeks. Nou as jy nou die ander gedeeltes van ons reeks gemis het, is jy baie welkom om op YouTube te gaan kyk. En ons is besig om te praat oor Jesus en ons fokus veral op Jesus met sekere scenario's wat hy mee te doen gehad het toe hy op aarde was. En vanoggend gaan ons praat oor Jesus en die soeke. Nou, dit is 'n baie belangrike aspek hier van Jesus en soek. En jy sal nou vanoggend hoor hoekom dit so belangrik is. En as jy 'n Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Lukas 7 en ons gaan daar lees van vers 36 tot 50. So as jy hom het, dan kan jy saam met my lees en ek gaan vir jou lees uit die direkte Afrikaanse vertaling uit. Dis 'n nuwe vertaling. Wat dit my baie mooi saamvat. En hy sê daarso, een van die Fariseërs het hom genooi om by hom te kom eet. Hy het die Fariseërs huis binne gegaan en aan tafel aangelê. Dis baie interessant, hierdie vertaling. Hy het aangelê, dis soos hulle gemaak het. Hulle het nie gesit nie, maar hulle het gelê. En dis belangrik hoekom dit hier so geskryf is, want jy sal nou verstaan. En kyk, daar was 'n slegte vrou in die dorp wat gehoor het dat hy by die Fariseërs huis aan tafel was. Is dit is om nou skinderstories wat vinnig versprei, nê? Sy het 'n alabasterfles vol geurende olie gevat en agter Jesus by sy voete gaan staan. Sy het gehuil en begin om sy voete met haar tane nat te maak. Sy het sy voete met haar hare afgedroog, dit gesoen en met die geurende olie ingevryf. Toe die Fariseer wat hom uitgenooi het dit sien, het hy in sy hart gedink, as hierdie man 'n profeet was, sy het toch geweet het wie dit is wat hom aangeraak en wat is soort vrou sy is, dat sy 'n sondige vrou is. Maar Jesus sê vir hom, Simon, ek het iets om vir jou te sê. Sê maar, meester, antwoord hy. Twee mense was by 'n sekere geldskieter in die skuld. Die een het 500 denarii geskuld, en dit is baie geld, hoor, dit is omtrent 500 denaries is omtrent 'n dagloon vir 500 dae, is die kommentaar. So, dit is baie geld vir daai tyd gewees. Nou, so die 500 is baie geld wat hy geskuld het. En 'n ander 50, omdat hulle hom nie kon terugbetaal nie, het hy al by sy skuld kwytgestel. Wie van hulle sal hom dan die meeste lief hê? Simon het geantwoord, ek veronderstel die een vir wie hy die meeste kwytgeskeld het. En Jesus sê vir hom, jy het reg geoordeel. Toe het hy omgedraai en na die vrou en vir Simon gesê, sien jy hierdie vrou? Toe ek by jou huis ingestap het, het jy nie eens vir my water vir my voete gegee nie, maar sy het my voete met haar tane nat gemaak en met haar hare afgedroog. Jy het my nie 'n soen gegee nie, maar sy het, vandat ek hier aangekom het, nie opgehou om my voete te soen nie. Jy het nie my kop met olie gesalf nie, maar sy het my voete met geurende olie gesalf. Daarom sê ek vir jou, haar sondes, en dit was baie, is vergewe, omdat sy baie liefdig betoon het. Maar die een vir wie min vergewe word, het min liefde. En vir haar het hy gesê, jou sondes is vergewe. Toe begin die mense aan tafel onder mekaar sê, wie sê die man, dat hy self sondes vergewe? Maar Jesus het vir die vrou gesê, jou geloof het jou gered, gaan in vrede. Tot sover. Nou, in hierdie verhaal, dis 'n interessante verhaal, en dis 'n werklik ware gebeurtenis wat plaasgevind het. Sien ons, dat Jesus was uitgenooi om te gaan eet. Nou ek kry hierdie gedagte, hierdie gevoel dat Jesus gehou het daarvan om na etes toe te gaan, want dit is daar, seker hy het seker lekker geëet ook, hy het seker gehou van lekker eet, lekker baie vleis en so aan, jy weet, soos ons Afrikaners hou van 'n steekie of vleisie op die kole. Maar het hy ook, ek dink ek het hierdie geleentheid gebruik om verhoudings met mense te bou. Maar terwyl hulle daar was, in die
in hierdie gestooi van gebeurtenis, wat Jesus in hierdie vertrek was. Nou, jy moet die scenario verstaan rondom hierdie gebeurtenis van daardie era. Gewoonlik wanneer daar 'n keier was, was dit die manne wat gekeier het in die vertrek en die vrouens wat geskinder het in die kombuis. Nie regtig so nie, hoor. Maar dit was letterlik so dat die manne daar was, maar die vrouens was ook een kant. Nou, dit was nie toelaatbaar dat 'n vrou terwyl die manne in die vertrek was, sommer daar ingekom het sonder om te bedien nie. Maar nou het hierdie vrou ingekom met 'n reputasie van slegte vrou. So, daar's baie stories, maar ons neem aan dat sy haar liggaam verkoop het en so 'n slegte reputasie gehad het. En hier kom sy in hierdie vertrek in, waar hy nie manne is. So sy waag iets. Maar nie dit nie, sy pagane oortreding, wat in die Joodse geloofwet, wat die Jode gemaak het, strafbaar was. En dit is sy die, 'n man wat Jesus was, aangeraak. Dit was ontoelaatbaar. So, dadelik was hierso, hierdie scenario wat gevorm was, van hierso's probleme, hierso konflik. En dit nogals in die huis van 'n fariseer. En nadat dit gebeur het, kom hierdie man, hierdie fariseer, wat Jesus genooi het. En hy dink by homself, wow, hoe kan dit gebeur? Dat as hierdie man, wat bekend is, as 'n profeet, as 'n Messias, kom en toelaat, dat hierdie vrou, was twee goed wat hy genoem het. Eerstens, weet hy wie die vrou is. Tweedens, sê die Bybel, hoe groot haar sonde is. Dat hierdie vrou, as hy 'n profeet is, as hy dan nou so gekonnekt is met God, toelaat, dat hierdie vrou hom aanraak. En sy denkwyse van intellek, van wette, van godsdienstagtergrond, is dit nie 'n prentjie wat by mekaar uit kan kom nie. En dit laat hom struikel oor hierdie ontmoeting wat hy met Jesus moet hê. Wat hy gereël het. Jy moet onthou, daar's twee fariseërs in die Bybel wat ontmoetings met Jesus gereël het. En die een was Simeon, wat hierdie dude was. En die ander een was Nikodemus, wat ook 'n ontmoeting met Jesus, maar in die geheim met Jesus geontmoet het. En hier kom hy en hy nooi almal weet, want die story is, want toe sy moes gehoor het, hierdie vrou, dat Jesus is by die fariseer. So almal het geweet. So hy het in die openbaar gegaan, hy wil nou sien, wie en wat is hierdie Jesus? En hier is 'n probleem, wat in sy ontmoeting met Jesus ontstaan. Maar hierdie vrou kom in, en kom ook in 'n ontmoeting met Jesus. En so van 'n ontmoeting, dat daar iets plaasgevind het in haar hele lewe, dat terwyl sy inkom, sê die Bybel daarso, het sy omgekom en sy het begin huil. En met haar trane, sy voete afgevee en na haar gesalf. Wat vir my hierdie ding vertel, daar was 'n verhoudingsontmoeting wat sy met Jesus geontmoet het. Terwyl Simon op 'n intellek, en ek sê nie intellek is verkeerd nie, maar so baie sit in die kerk ook vandag en wil met ons intellek, met 'n kritiese houding, God tegemoet gaan en verwag
dat in hierdie ontmoeting van intellek en kritiek ons iets van God gaan ervaar. Maar in die storie leer daar iets vir ons omtrent ontmoetings. Want ek het altyd gedink dat as ons op soek is na God, as ons op soek is na Jesus, maak nie saak hoe jy soek nie. Solank jy soek, is jy okay. Maar in die story is dit so duidelik, dat om net te soek, is jy nie okay nie. Want daar is 'n sekere manier, hoe God wil hê dat ons hom moet soek. Dat dit nie net okay is om 'n soeker te wees nie. Maar dat God wil hê hoe jy hom soek gaan bepaal hoe jy hom gaan ontmoet. Want dit is so duidelik in hierdie storie dat Simon wat ook gesoek het, hy is 'n soeker, nie Jesus ontmoet het nie. En ek wil vanmôre drie dinge uitlig van hoe God ons uitnooi om na hom te soek. En die eerste ding is, ons moet hom soek met ons hele hart. Hier kom Simon, hy nooi Jesus, maar hy nooi Jesus om hom te soek, maar uit 'n hart wat regverdig is, wat homself wil op 'n posisie sit waar hy homself kan regverdig met ander mense. Want jy moet een ding onthou, dink 'n bietjie, wie was almal daar? Jesus, dit was al sy vriende, dalk nog fariseërs, dalk nog 'n paar skrifgeleerdes, dalk nog 'n paar hooggeplaastes uit die samelewing uit, want Simon wil mos nou beïndruk. Maar dan was daar ook Judas Iskariot, die dief. Daar was Lazarus, wat nie baie lank terug uit die dood uit opgewek is nie. Dalk was daar Petrus, wat so 'n kort fuse het. Jy weet, hy wil almal se ore afkap as hy die dag lus het. En in hierdie groep van gemeenskap wat nou daar is, wil hierdie Simon in hierdie ontmoeting hom op 'n plek sit wat hy homself regverdig teenoor ander mense. En dadelik kom hierdie gedagte in sy hart op, van, ek is nie soos die res nie, maar hier kom hierdie vrou, stikkend, gebroken, en sy stort net haar hele hart voor die Here uit. En dit is wat God van ons verwag, om te sê, kom na my met jou hart. Nie met jou vooropgestelde idees en jou vooropgestelde kritiek nie. Want dan gaan jy hom nie vind nie. Maar met jou hele hart. So, as jy vanoggend hier sit en jy lieg vir jouself om jou net jouself te sis, om jou gewete te paai, is jy op die verkeerde plek. Wat God soek mense, wat werklik waar na hom soek. En hy nooi ons ook uit om die vergifnis te ervaar. Want jy sien, hy kom, en nadat Simon met die intellektuele ding gekom, en hy dink dit, en hy antwoord Jesus vir hom, en hy sê vir hom, Simon, kom ek vertel jou 'n story. Het die story gaan oor skuld. Die een het baie skuld gehad, die ander het nie skuld gehad nie. En hierdie ou, die skuld, die persoon aan wie geskuld word, skryf al die skuld af. Wat 'n een. Hy sê nie wat 'n een is aanvaarbaar, wat 'n een is vry nie. Hy sê wat 'n een het die meeste lief. Seker die een wat die meeste skuldig geskryf is. Wat jy sien, ontmoeting in vergifnis, en dit het iets wat my die laaste tyd baie gepla het, is hoekom, en ons het gepraat oor in die aandhuis,
In die laaste dae, sê Jesus vir die een kerk in Openbaring, het julle julle liefde, eerste liefde, verloor. En het my baie gepla van hoekom is mense so hulle liefde verkoel, hulle toewyding aan God verkoel. En dit kom by my op. Is omdat ons nie die prys van vergifnis verstaan nie. Wat as ons gedeeg voor dit waarvoor God ons vergewe het, verstaan en beleef, dis ook deel van ons journey, verstaan ons die liefde, verstaan ons die verhouding, wat hierdie fout ingekom en sy het besef, ek kan nie myself het nie, ek kan niks van myself doen nie, ek het God in my lewe nodig, en sy het net haarself oorgegee, en in die vergifnis, sy het nie Jesus lief gehad om vergewe te word nie, hoe mooi, sy het lief gehad omdat sy reeds vergewe is en nie veroordeel is nie. Daarom sê die Bybel, het kom God, eerst het, en daarom het ons eerst het lief gehad, want hy weet ons is in 'n toestand waar ons nie onszelf kan red nie. En ons moet op 'n plek kom, waar ons in die genade van vergifnis beweeg. Maar sodra jy besef, oor waaroor is jy vergewe, en dan kom God verder en hy sê vir Simon, hoe ou, dit gaan nie oor hoeveel sonde jy doen nie. Dit gaan oor vergifnis. Want of jy nou baie, kom ek sê so, ons het nou die afgelope tyd gister met dood gehad. Dit gaan nie oor hoe jy dood gaan nie. Want as jy in jou slaap dood gaan, wie stem saam as jy in jou slaap dood gaan, is jy dood? Stem julle saam? Maar as ek nou op my surfboard ry en ek ry daar so waar die manne in die gryspakke is en hy sê vir my, Jesus, hoe's dit? En hy gee vir my so lekker happy en ek sien my toekoms. Dan gaan ek dood wees. Stem julle saam, al twee is dood. Die graad verskil, maar dood is dood. En net so kom God en hy sê vir my en vir jou, maak nie saak wat die sonde is, die sonde is sonde en die vergifnis daarvan is dieselfde. En ons moet die vergifnis daarvan in ons lewens moet ons vat. Of maak nie saak hoe groot dit is nie, of hoe klein dit is nie. Die genade van vergifnis is dieselfde. Dan die laaste punt. Is hy nooi ons om mekaar voor te berei. En volgens oorlewering het ons in 'n vorige preek het ons daaroor gepraat. En jy kan dit gaan terug search op YouTube. En ek weet daar is mense wat selfs in Duitsland na YouTube kyk. So het ons gesê dat die vermoede is dat dit Maria is wat daardie vrou was, wat sy voete kom salf het, en ons het geleer by Maria en Martha, toe Jesus hulle ontmoet het, het Martha Maria in 'n verhouding met Jesus verstaan, en sy die enigste een was, wat die verstaan was om Jesus voor te berei, vir sy journey van roeping. Sy het verstaan, hy moet gaan sterf, en hy moet voorberei word, so dat hy kan sterf, so dat daar vergifnis en vrymaking en lewe vir my en vir jou kan wees. En net so moet ons as community van kerk mekaar voorberei, salf, toerus, dis wat dit eintlik beteken, toerus, so dat ons op hierdie lewensreis, ons journey wat ons het, want ons allemaal het 'n doel wat God vir ons daar gestel het, 'n journey waarop ons loop, en hierdie pad waar ons op loop is nie altyd 'n lekker pad en 'n maklike pad nie.
Maar ons het mekaar nodig en ons moet toelaat dat ons mekaar sal help om op te bou, maar ook dit wat verkeerd is in ons lewens, mekaar te help om het tereg te wys. En hier is die probleem, want jy sien ons as mense so touchy. Moet nie vir my vertel wat om te doen en dan loop ek uit die kerk uit. Maar ons het mekaar nodig, want jy sien God kom en hy en ek gaan iemand hier inkyk wat hier kom oog en praat. Ons is besig om in 'n nuwe seisoen van kerk in te beweeg en 'n seisoen van kerk is dat ons op ou kinders sal wees en groot mense word, want as ons nie groot mense is, jy gaan God ons omkant vang die dag as hy kom en ons het nie gaan maak nie. Hoor my vandag. Jy dink jy is reg. Jy is op pad. Maar as jy nie volwasse is nie, gaan jy nie die goed kan hanteer nie. En God sê, en Paulus kom na Korintheus kerk toe. En hy sê vir die Korintheus kerk, en ek dink, Jesse, as jy 'n kerk wil hê, dan sit soos daai kerk. Daar het hulle, daar het goed gebeur. Huge goed. Mense het God op 'n bonatuurlike manier geervaar. Boos. Come on. Dis waar ons soek, dis hoekom mense hardloop na ikone in die kerk toe, want dis daar waar dinge gebeur. Nou, dit was Korintheus. En Paulus kom en hy sê, hy kyk reg teer al hierdie goed. En hy sê vir hulle, maar julle, te spuite, want hulle was so groot in hulle self, dat hulle hulle gawes, dit wat God vir hulle gegee het, aan mekaar afsjou. Ja, ek kan beter bid vir Sampie vir daai hoofpyn. Nee, ek sal vir hom bid vir daai hoofpyn. Nee, boos, julle weet jy, ek sal. Dis hoe hulle gemaak het. Dis wat die Bybel sê. En dan kom Paulus en sê, weet julle wat? Ten spyte daarvan, dis die Griekse woord wat hy al sê, is julle so immature, dat julle net onderwysers is om mense gereed te kry vir skool. Nie eens in die skool in te vat nie. Net gereed te kry vir skool. En daarom, God soek nie sulke mense nie, maar hy soek vaders wat mense sal bedien. So ons moet op 'n plek wees, en ek wil afsluit daarmee, dat ons daar mekaar sal aanmoedig en van mekaar sal salf toos, sodat ons het die pad, het die journey waarop jy is, want ons allemaal is op verskillende plekke in het die journey, sal help. Mekaar sal ondersteun. Want God het 'n plan en 'n doel vir elke liewe mens. En jy is deel van hierdie puzzeltjie stukkie. Jy is 'n puzzelstukkie wat hierdie prentjie van God moet voltooi. So ek wil jou uitnooi vanmôre. En ek wil jou vra, wat het soeker is jy vanmôre hierso? Is jy Simon? Of is jy soos hierdie vrou wat op werklik waar God soek? Net jy sal hy antwoord kan hê. Here, baie dankie, ons vooroggend kan hoor, dat daar nog vir ons allemaal geleentheid is, om te kan soek. Maar Here, is toch belangrik, hoe u vra oor, hoe soek ons na u? En Here, ek wil bid jou, dat ons soos hierdie vrou, u sal soek, in een soekposisie, een verhouding, met u sal bou. Dat ons nie net op 'n intellektuele en op 'n kritiese vlak sal bly soek nie, maar dat ons gekonnek sal word met God. Ek bid vir elkeen, dat dit hierdie soort van soek sal wees. En ek bid dit in Jesus Christus naam. Amen.